Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se erediens. Ons staan vanoggend stil by die laaste gedeelte van Romeine 8. Romeine 8 vers 26 tot 39 met die tema God is vir ons, wie kan teen ons wees? Maar kom ons bid eers saam. O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelik is die oordele en hoe onnaspeurlik is u weë. Here, wie van ons kan vir u raad gee? Of wie van ons kan vir u sê wat u moet doen? Ons glo dat uit u en deur u en tot u alle dinge is, tot in ewigheid. Amen. Ek groet jou vanmôre in die wonderlike naam van God ons Vader, Jesus Christus ons Here, deur die werk van die Heilige Gees. Ons loflied vir oggend is die baie bekende O Heer my God. Kom ons sing hierdie lied saam en ons verheerlik die Here wat ons aanbid, wat sy seun vir ons gestuur het, sodat ons die ewige lewe kan hê. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlakte, klein vir groot vir alles, en u sorg dag na dag vir my kind. Dan moet ek juich, my Redder en my God. Hoe groot is u, hoe groot is u, van wie die hele skepping klink dit saam. Ons gebroke wereld, kom vestig hy sy koningsheerskappij. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding hoop vir my. Hy maak ons deel van al die grootse berg. Hoe eerlijk, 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 eerlijk,
Kom ons bid saam. Heilige Jesus, hoor my bede, hervorm my hart, my krag, my rede, maak my al meer u beeld gelyk. Vorm my wil en ook my wandel, dat in my denke, spreke, handel, in alles slegs u beeld sal blyk. Herskep opnuut, o Heer, my lewe tot u eer. Heilige Jesus, o heilig my, wil u my lei om my geheel aan u te wy. Ons lees saam uit Romeine 8 vanaf vers 26. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie in woorde gesê word nie. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Die wat hy lank tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons, wie kan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelewer om ons allemaal te red, sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie. Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek, hy sit aan die regterhand van God, hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid, of vervolging, of honger, of naaktheid, of gevaar, of swaard, daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons so slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefhet. Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enige iets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Ons lees tot daar. God is vir ons, wie kan teen ons wees? Hierdie retoriese vraag van vers 31 kan as die tema van hierdie gedeelte gesien word. Dit is 'n troosboodskap by uitstek. Dit word gekenmerk deur die uitroep van sekerheid en vertroue. Die absolute sekere wete dat God vir ons is, word hier gegrond op twee redes. In die eerste plek pleit die Gees van God vir gelowiges. En in die tweede plek is ons oorwinnaars omdat God ons in Christus liefhet. Kom ons staan vir 'n paar oomblikke stil by die wete dat God se Gees vir ons pleit. Hier van vers 26 af sien ons dat die Gees net soos die skepping sug na die volëinding van die wêreld. Gelowiges weet nie hoe en wat om te dink van die volëinding nie. Wat nog te sê van hoe om te bid, sodat dit volgens God se wil is. Ons sukkel soms om die diepte van ons eie nood te ken en te verstaan. Baie keer worstel ons oor ons roeping as kinders van die Here. Dit lyk vir my of die lewensfase waarin 'n mens is, ook nou nogal 'n belangrike rol hierin speel. Mens weet nie altyd wat en wanneer om waar te doen nie. Ons weet nie altyd hoe om te bid nie. En in hierdie tyd van inperking in die pandemie, moet ons as gelowiges ook heeltemal anders leef. Ons kan nie rond beweeg soos wat ons gewoond is nie. Ons kan nie ons geloof uitleef soos wat ons gewoond is nie. Ons moet nuwe maniere kry om dit te doen. Anders dink, net begin dink en optree. En dit het my laat dink daaraan toe ek nog op skool was
en ons als koshuiskinders elke jaar die Pinksterbidure as 'n groep moes gaan bywoon. Na die bidure het die gemeente nog so rondgestaan en ons het ook maar daar rondgedrentel voordat ons uiteindelik koshuis toe terug is. Maar gesprek wat my bygebly het was die van 'n groepie dames wat gepraat het oor die een oom wat tog so mooi kan bid. En daar het ek begin wonder, hoe moet 'n mens bid om mooi te bid? Moet 'n mens baie lank bid? Want ek het onthou dat die een oom so lank bid, dat party van die kinders onder die gebed aan die slaap geraak het. Ek het onthou hoe dat 'n ander oom die dominee se preek amper herhaal het en ek het gewonder of dit nou is wat 'n mooi gebed is. Hoe moet ons bid? Dit was my groot vraag. En iewers, soos wat die jare aangestap het, het ek hierdie gedeelte van Romeine 8 vers 26 raak gelees. Op 'n manier het dit vir my 'n groot stuk troos gebring. En partykeer wanneer my gebede vir my so lomp en deurmekaar voel, het ek troos gevind in die wete dat God se gees vir my intree. Ek het geweet dat hy sin maak van my deurmekaarheid. Ek het geweet dat hy vir my intree as my woorde heeltemal te min is. So het ek eendag van 'n sterfbed af weggery en die enigste woorde wat ek kon sê was net Here, Here, Here. Hoeveel keer ek het gesê het, kan ek nie onthou nie. Ek weet nie dat hierdie woorde vol emosie was. Vol onmenslike seer. Seer vir die pasiënt wat baie swaar gekry het. Seer vir die familie binne en buite die hospitaal wat baie getraumatiseerd en hartseer was. Maar ook 'n stuk seer van my eie verlies en die angs wat ek beleef het. Ek onthou dat ek nie geweet het hoe om te bid nie. Ek het nie geweet of ek moet vra dat hierdie man gesond moet word of dat hy eerder moet sterf nie. Want op daai stadium het die dokters gesê dat sy funksionaliteit baie erg ingeperk sou wees as hy oorleef. En daardie dag het ek op 'n besondere manier beleef hoe dat die Heilige Gees vir my intree. Ek het beleef hoe dat my krete rustiger geword het totdat dit uiteindelik stil geword het. En daar het 'n stuk vrede oor my gekom. 'n Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Daardie vrede van Filippense 4 vers 7. Daarna het ek besef dat dit nie gaan oor hoe baie woorde of hoe min woorde ek gebruik nie, hoe sag of hoe hard ek praat nie, of ek sit en of ek staan, of ek hoed op my kop het of nie. Dit maak nie saak nie. Wanneer ek bid, gaan dit oor wat in my hart aangaan. God sien my hart raak en die gees van God pleit vir my. Hierdie insident is een van die geloofsbakens op my lewenspad. Plek waar ek intens beleef het dat God se gees vir my intree. En wanneer ek nou in situasies is waar woorde vir my net nie genoeg is om dit te bespreek of te beskryf nie, of ek sukkel om te bid, dan onthou ek dat God se gees vir my help. Hy ken my en hy verstaan my. Hy verstaan beter as wat ek self doen wat in my binnekant aangaan. God deur sy gees help my om te bid en om my roeping uit te leef as ek self nie weet hoe en wat om te doen nie. God is die alwetende. Hy let nie net op die uiterlike taal nie, maar ook op die bedoeling van my hart. Saam met my sukkelgebed kom die Gees en vra volgens die wil van God. Wat meer is, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Romeine 8 vers 28. Die ons in hierdie teks is die kinders van die Here. Mense wat God liefhet, mense wat gered is en wat met hoop leef. Mense wat op God hulle self verlaat. Gelowiges weet dat God alles ten goede laat meewerk. Al is daar soms goed wat dit weerspreek. Struggling
is a blessing in disguise. Lees ek nou die dag op die rugkant van die boek. Ach nee, regtig, denk ek. Jy is toch nie ernstig nie. Maar hoe verder ek die bladsy gelees het, hoe meer het ek besef dat Dr. Price toch een punt hier beet het. En eindelijk skryf hy net van een ander hoek, maar sê hy precies dit wat in Romeine 8 vers 28 staan. Wanneer ons dier moeilike tye gaan, is het eindelijk een seën, een verborgen seën. God laat alles ten goede meewerk vir die wat om lief het. Het is partij keer moeilik om hierdie ten goede meewerk raak te sien. Het is moeilik om te probeer dink hoe een geweldige verlies waar jou drome in skerwe lê, ten goede kan meewerk. Daar is tye wat die beste teleskoop jou nie kan help nie. Daar is tye wat jy nie met hierdie teleskoop Godse einddoel kan raak sien nie, of waar die beste mikroskoop jou nie kan help om die verborgen dieptes van Godse einddoel te verstaan nie. Die meewerk ten goede fokus nie net op die lichamelike of die aardse welvaart nie, maar op ons voorbereiding vir die hemelse heerlikheid. Dit is juist die swaar krytye wat ons nader aan God trek. Dit is wanneer ons nêrens anders kan heen gaan nie, dat ons ten volle op God vertrou. Geestelike en persoonlike groei vind dikwels plaas in uiters moeilike omstandighede. Dit help ons baie keer deur tye van nood. Dit gee sin in tye van trauma en pyn, om te weet dat God dit op een of ander manier kan gebruik in my of om iemand anders se lewe, en om te weet dat God se gees vir my intree, vir my pleit, wanneer ek nie weet wat en hoe om te bid nie. Help my om aan te gaan in moeilike omstandighede. Die tweede rede in hierdie gedeelte wat gegee word, waarom ons weet dat as God vir ons is, niemand teen ons kan wees nie, is die feit dat ons oorwinnaars is, omdat God ons in Christus liefhet. Vers 31 begin met die gevolgtrekking na aanleiding van die voorafgaande gedeelte. Dis 'n oorwinningslied waarmee Paulus hierdie gedeelte wat by hoofstuk 5 begin afsluit. Baie breedvoerig is in die voorafgaande gedeeltes verduidelik dat ons as gelowiges vrygespreek is. Ons is nuwe mense. God het ons vry gemaak en ons leef onder beheer van die Heilige Gees. God verander wanhoop in hoop. God gee sin en betekenis in my lewe. Hy maak my heel, hy maak my nuut, sodat ek my roeping as kind van God kan uitleef. Inderdaad is die Almagtige God vir ons. God is aan ons kant. Wat meer kan ons vra? Saam met die Gees vers 26, bly die Seun van God, Jesus Christus, in vers 34 ook vir ons. Soos die Hoëpriester in die Ou Testament vir die volk ingetree het in die tempel, so tree Jesus vir ons in, volgens Hebreërs 4 vers 14. Hier van vers 33 af word 'n lang lys goed genoem wat 'n gelowige se lewe moontlik kan bedreig. Elkeen van ons sal waarskynlik nog 'n paar goed hier kan byvoeg. Goed wat ons beleef in hierdie tyd. Goed wat ons ervaar, wat ander mense dalk nie ervaar nie. Dis goed om dit te lys, om dit op te noem. Maar saam daarmee is dit ook goed om te onthou, dat God in Christus vir ons lief het, en saam met ons in hierdie moeilike situasie is. Hy los ons nooit alleen nie. Die troos vir ons lê daarin, dat niks ons van God se liefde kan skei. Een van die mooiste beelde vir my om iets van hierdie verweefdheid tussen my en Christus te verstaan, is om twee verskillende bolle speelklei van 'n kind te vat en dit met mekaar te meng. Wanneer jy dit begin meng het, is dit onmoontlik om hierdie twee bolle klei weer afsonderlik te kry. So is ons ingeweef in Christus, en niks kan ons van sy liefde losmaak nie. Dit is onlosmaaklik deel van ons. In watter moeilike situasie jy jou ook al mag bevind, onthou, in God en deur Jesus Christus is ons meer as oorwinnaars.
Hierdie gedeelte bevestig Godse getrouheid, ongeag die omstandighede. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Amen. In die middel van die storm sal ek op U bly vertrou. In die middel van die storm sal ek my oog op U hou. Spreek net een woord en die storm sal stil word. In die middel van die storm staan ek met hande omhoog. In die middel van die storm staan ek vas in geloof. Spreek net een woord en die storm sal stil word. Al slaan die golwe en die branders breek, al woed die wind en dreig die vrees, glo ek hier geen, glo ek hier sier in die middel van die storm. In die middel van die storm sal ek die getrouheid onthou. In die middel van die storm sal ek die almag aanskou. Want U is steeds goed en elke storm sal stil word. Al slaan die golwe en die branders breek, al woed die wind en dreig die vrees, glo ek hier geen, glo ek hier sien in die middel van die storm. Skree die twyfel, is sy regtig daar? Al val my hele lewe uit mekaar, weet ek hier geen, weet ek hier sien in die middel van die storm. Selfs hier in die storm, ek sal bly glo, ek sal bly sing, net hier in die storm. Waar U is, is daar spreek, al woed die wind en dreig die vrees, glo ek hier geen, glo ek hier sien in die middel van die storm. Al skree die twyfel, is sy regtig daar, al val my hele lewe storm.
Die Heere is voor jou om die pad vir jou gelyk te maak. Die Heere is langs jou om jou te beskerm. Die Heere is onder jou om jou te dra as dit baie moeilik gaan. En Godse Heilige Gees is in jou om jou te lei en vir jou te pleit volgens die wil van ons Hemelse Vader.